Welkom by Podlitiek. Ek is Ernst van Sail, saam met my in die ateljee is Daniel Elof en Paul Marits, en in vandag se episode, Cecil val weer, Lesufi wil beheer en taxi-reis gekeer. Nou ja, kom Kerels, kom ons Paulus, kan ek jou nie dele. Dis okay, ek verstaan my syne is bietjie sleg, so wie as politiek luisteraar skies daaroor, ek dink dat ek kan meer woude kom. Kom spring weg met hierdie storie oor Cecil Rhodes. Nou natuurlik in 2015 was daar al reeds vroeg in die jaar 'n klomp probleme met Rhodes must fall. Ek dink dit was op Valentynsdag 2015 toe sê die studente Rhodes moet nou val, en dit was onder leiding van 'n studenteliggaam wat hulle self ook Rhodes must fall genoem het. En natuurlik later al jaar was fees must fall en al die goed eintlik, maar kan ons amper sê in 'n sekere mate daai een beginpunt gehad. Rhodes se standbeeld op die UCT kampus is natuurlik gegooi met menslike feeses en goed. So kom ons vat net 'n tree vorentoe. Wat nou besig is om te gebeur met die hele alle standbeelde met val situasie, is dat die Rhodes standbeeld wat nog by Oxford staan, by een van die colleges, ek dink by Canaal College, moet nou ook verwyder word, of ek glo hy is verwyder eergister. Natuurlik is daar nog steeds 'n ander Rhodes standbeeld, daar's verskeie Rhodes standbeelde, daar's nog een in Kimberley en blykbaar is hy volgende. En uiteindelik sien ons hierdie hele punt dat standbeelde moet verwyder word. Natuurlik ons sien in Engeland dat slawehandel gehad het in Amerika in die suide, konfederasieleiers en studiestandbeelde verwyder word. Die vraag is, wat maak ons van hierdie? Daar was, ek het jou artikel ook aangestuur, maar die National Review, Amerikaanse konservatiewe tydskrif, het gesê, nee, laat die standbeelde in Amerika val. Dit was, jy weet, demokrate en dit was wrede ouens, kom ons los dit net, ons laat dit gaan. Maar my gevoel is, jy weet, net omdat 'n standbeeld gaan altyd iemand ongemaklik maak, en dit gaan vir my oor 'n baie sterker punt hier, so moet ek alles verwyder wat my ongemaklik maak. Die 1895 Jameson inval is befonds deur Cecil Rhodes. Dit was eksplisiet om die ZHR te ondermyn. Ek meen Daniel die oorhoupa grootjie Paul Creer was aan bewind. Maar jy weet, daai standbeeld is nie verwyder nie. Hoekom nie? Want deur al die tyd deur die Afrikaanse Republiek gehad het van die 40s tot die 90s. Hoekom? Want die gedagte was, al stem ons nie meer saam nie. Dit, jy weet, dis baie keer goed om te onthou waar ons vandaan kom en te onthou hoe kom ons voorouers gedoen het wat hulle gedoen het. So dis 'n breë inleiding. Die Rhodes standbeelde en ek dink 'n klomp standbeelde in Suid-Afrika gaan 10-1 verwyder word in die volgende ruk, soos wat standbeelde in Amerika en in Brittanje en reg oor die wêreld nou verwyder word. En ek dink nie dat dit 'n volhoubare manier is om die geskiedenis te benader nie. So van my kant af, hierdie is 'n verskriklike interessante debat. Dis 'n debat wat in formele sirkels, waar kompetisiedebatte gevoer word, en dis natuurlik iets wat in die openbare domein nou al meer na vore gekom het, en het natuurlik begin by al hierdie allerhande standbeelde wat moet val by UCT en so van 'n paar jaar terug. Nou, ek het dink ek 'n moontlike kontroversiële opinie oor standbeelde oor die algemeen, en ek dink dis dalk kontroversieel vir 'n sekere gedeelte van ons luisteraars, maar 'n sekere gedeelte nie. Ek dink dis waar my as ek moet sê, my skeidslyn tussen konservatief, in terme van konservatief by die huis, maar teenoor libertaries oor hoe ek voel die regering behoort te funksioneer. Ek dink hierdie hele probleem kan so maklik en eenvoudig opgelos word, indien daar nie openbare ruimtes is wat aan die staat behoort nie. Want goed, sodra daar openbare ruimtes is, byvoorbeeld Kerkplein, waar soos wat jy reg uitgewys het, Paulus, my agteroupa grootjie se standbeeld nog steeds mooi daar staan, al is hy omheen op die oomblik. Maar jy het hierdie Kerkplein, dit behoort aan 'n munisipaliteit, dit behoort aan 'n regering. Met ander woorde, die regering moet nou gaan bepaal, is hierdie standbeeld aanvaarbaar, is dit nie, en daar's die hele diskussie. As Kerkplein, volgens my, in privaat besit, as aan iemand behoort het wat besluit wel hierdie stuk grond wil ek as 'n plein gebruik, dan is die debat anderste, want dan gaan dit oor die gebruiker of die mense se besluit om daardie plek te besoek. Met ander woorde, selfs so met 'n museum, of kom ons sê ek besluit ek wil Cecil Rhodes se standbeeld vat en ek wil dit opsit by Brooklyn Mall, want ek besit Brooklyn Mall, dan is daar 'n keuse vir die mense om uit te oefen. Ek dink dis wat hierdie hele debat moeilik maak, is omdat ons openbare ruimtes het, omdat ons hierdie plekke het waar die staat amper in beheer is, en nou moet hulle kant kies, en nou het ons hierdie gesprekke. Wat ek kan sê is, in beginsel stem ek met jou saam, Paulus, daar is goed wat ongemaklik is in die verlede. Dit is 'n feit.
daar's soveel herinneringe in hoe ons samelewing vandag bestaan, wat mense moontlik mee kan aanstoot neem. Dat is onmoontlik om elke liewe een van hierdie simbole te verwyder, en ek dink hierdie hele standbeelde moet val beweging gaan eintlik maar net oor 'n breër sosiale en maatskaplike probleem wat ons hele wêreld het, en dis dat ons is besig om boos mense groot te maak, ons is besig om 'n samelewing wat pyngevoelig is te kweek, en dis die eintlike wortel van die probleme op die oomblik. Oor hierdie fyngevoeligheid wat ons besig om te kweek, en elke liewe mens hoe hulle is geregtig om verontwaardig te word. So nog 'n politikus in Suid-Afrika wat homself uitgespreek het oor hierdie saak was Mosimane nou hierdie week, en hy het ook weer gesê, maar dit is so duidelik om te sien wat se standbeelde verteenwoordig bose mense en wat se standbeelde verteenwoordig nie. Dis is dit glad nie 'n moeilike besluit om te neem nie, en ons weet presies waar die lyn te trek is eintlik wat hy maar impliseer het. Maar dan toe my reaksie op hom was, maar Moesie, dis baie lekker groot praatjies van jou, as jy al jou waardes en al jou idees presies oplyn met die tydsgees van die tyd. Dan is dit maklik om te sê, maar moenie bekommer nie, ons sal by die slegte standbeelde sal verwyder word, maar by die goeie sal ons stop. Wie besluit wat wie is die bose standbeelde of wie is die goeie standbeelde? Dit raak dit maar net besluit deur wie in mag is, en Mosimane se ideologie en sy idees en waardes is tot 'n meerderheid in mag op die oomblik in Suid-Afrika. En sy idees, soos ek toe gesê het, Mosimane is seker die persoon of die politikus in Suid-Afrika wat die meeste 'n slaaf is van die tydsgees, in terme van as jy vir hom New York Times opiniestuk, 'n paar bekendes wys wat 'n sekere saak ondersteun op sosiale media en miskien 'n hitsmerk wat trend, dan sal jy hom kan kry om enigiets te ondersteun, solank as wat dit net gewild is in daai tyd. En ek dink dis wat ons hierso sien met baie van hierdie standbeelde, is die feit dat dit is maar net die tydsgees wat bepaal wie is boos en wie is nie. Maar hierdie mense dink nie verder as hulle neus in terme van, maar wat gebeur as iemand aan bewind kom in 'n paar jaar, wat my standbeelde, wat ek as waardevol gaan sê, maar hierdie was terroriste of hierdie was bose mense en dit moet verwyder word. En in terme, ek dink die hooftema wat ons hier sien, is dat op die ou end, volgens hierdie standaarde kan geen standbeeld die toets van tyd oorleef nie. Soos wat tyd aanstap, gaan ons net sien hoe elke standbeeld op die ou end, as daai standbeeld of wie ook al dit was, as ons na hulle kyk uit die lens van ons tyd en die morele waardes van ons tyd, en die morele standaarde van ons tyd, gaan geen standbeeld op die ou end die toets van tyd kan oorleef nie. Dan kan ons net sowel nou hulle almal afbreek, want daar's geen manier dat daar 'n standbeeld is wat in die ewigheid dan sal oorleef nie. Maar ja, ek weet Paulus, ek en jy het hieroor gepraat in privaat hierdie week, en ek sal graag wil hoor wat jy dan verder hieroor te sê. Ja, ek wil by altyd van julle aansluit. Daniel, ek het onlangs 'n artikel van Douglas Murray gedeel op sosiale media waar hy 'n ongelooflike raak opmerking maak. Hy sê, ons is die tyd waar dit meer belangrik is vir jou om veilig te voel as vir my om reg te wees. Bedoelende dat ek moet die hele tyd versigtig wees vir almal anders se gevoelens, eerder as om dit wat feit is te stel. Ben Shapiro maak 'n voorbeeld, maar vir my om te sê dat iemand met manlike geslagsorgane 'n man is, mag ek nie meer sê nie, dit kan gesien word as geweld. Maar fisiese geweld, om mense aan te val, om vensters te breek en goed te vernietig, dis nie geweld nie. So ons sien duidelik dat woorde nie meer betekenis dra nie, 'n duidelike teken van 'n sterk sosialistiese revolusie wat George Orwell al klaar in 1949 in sy boek 1984 uitgewys het. Die idee van double speak, die idee dat woord nie meer iets beteken nie, wat hy self krities ook in Animal Farm uitgewys het. So daai is definitief 'n ding wat ons op moet let. Ek dink dis goed dat die meer behoudende ouens wat waarde op tradisie aanhou om dit te promulgeer wat reg en waar is. En dit bring my tweede punt in, erns dat jy sê, maar ons gaan eintlik nooit meer standbeelde kan hê nie. En dit is presies die punt vir die linkerkant. Hulle soek dit. Hulle soek 'n bedeling wat gedurig oor en oor revolusie pleeg en konstant, jy weet, ek wil nie te akademies oor hierdie goeie raak, maar ek het 'n bevoordeelde posisie dat ek regtig gedurig kan te doen kry met akademiese bronne oor hierdie. Maar die punt is dat
jy weet die meer behoudende kant wat jy weet histories sou dit jou klassiek liberale ouens, jou konservatiewe ouens en selfs miskien in mate jou libertariese ouens gewees het wat sê goed ek ag die tradisie hoog, die geskiedenis en die manier hoe ons hier gekom het vir my waarde. En die klassieke linkerkant sal sê nee, ek moet teruggaan na die idee van die eerste mens toe, net fokus op hom as individu. Nou daar verwater dit natuurlik, want party mense sê goed, maar fokus net op sy individuele regte, en party mense sê goed, fokus binne 'n sekere gemeenskap. En daai debat het julle ons onlangs gehad, maar die punt is net, ons sien 'n baie sterk linkerkant wat sê, geskiedenis moet uitgevee word, want is ongemaklik. En dis 'n baie gevaarlike plek om te wees, want die volgende stappe wat daarop volg, is verskriklik gevaarlik. So dit is belangrik dat ons teen hierdie goed skop. Ek dink daarmee sal ek my punt op hierdie onderwerp afsluit. Julle ouens kan natuurlik graag daarop reageer. Ek wil graag 'n bietjie verder gaan, want ek dink dit is 'n verskriklike interessante besprekingspunt. Hierdie is een van daai tipiese nuusstories wat ons hier by Podlitiek dek, en dan gaan dit eintlik oor veel meer as net dit wat in die media oor geskryf word. Daar's 'n regte filosofiese bespreking hieroor om te hê. So die eerste punt wat ek net wil sê, daai aanhaling van Douglas Murray Paulus, want ek dink dit kom uit Madness of the Crowds, is absoluut waar, en ek dink dit som hierdie tydsgees, soos ek sê, regtig in 'n neute op. My vraag aan julle, en dis wat ek aanvanklik so bietjie by uitgekom het, is, maar ek stem met jou saam, Ernst. Ek dink as ons die maatstaf gebruik, of die vereistes gebruik, wat hierdie populistiese, absolute marxistiese groepe op die oomblik besig is om toe te pas, dan sal geen standbeelde of tekens of enigiets die toets van tyd staan hier, want elke liewe ding gee aanstoot. Nou, my oplossing, alhoewel ek dink ek dit nog bietjie meer kan deurdink om sy praktiese gevolge mooi net my kop om te kry, maar is dat dit is 'n probleem dat hier in privaat in openbare ruimtes hierdie tekens is. Byvoorbeeld, niemand gaan enigiets omgee oor die Koeksuster monument by Orania, niemand het behoort, dit staan op privaat grond. En mense kan kom en sê, maar dit moet verwyder word, maar die punt is, dis op privaat grond en hulle kan 'n standbeeld opsit van wat ook hulle wil op hulle privaat grond. En dit negeer so amper bietjie van die krag wat hierdie mense het. So my vraag aan julle is, eerstens, wat van ander standbeelde waarvan ons nie byvoorbeeld daar nie? Ons weet van die ou Oosbloklande het hulle baie van die kommunistiese tekens afgetrek. Ons weet in Nazi-Duitsland het hulle baie tekens en standbeelde afgetrek. Hoe stel julle voor, waar trek ons die lyn tussen wat is aanvaarde of aanvaarbare geskiedenis wat moontlik aanstoot gee, maar dit moet nog steeds behou word, en wat moet ons verwyder vir die vordering of die groei van die samelewing? Ek vra hierdie nie as duivelsadvokaat nie, ek vra oor dat ek saam met julle hieroor wil dink, want ek dink ek het al 'n duidelike antwoord in my kop. Ja. Nee, Daniel, 'n baie goeie punt daar. Ek stem baie met jou saam in terme van die privatisering van standbeelde. Ek dink daar kan nogal iets daar uitkom. Maar iets wat net vir my ontstellend is, en miskien wat ek mee wil afsluit, is ook meer 'n vraag. En ek dink ek gaan daai vraag van jou, Daniel, bietjie miskien los, dan kan ons 'n gesprek, miskien nie as Herman ook hier so is, dan kan ons 'n volle gesprek hieroor hê, miskien 'n episode hieroor doen. Ek dink dit is nogal baie interessant wees, 'n spesiale episode. Maar dan het ek ook self 'n vraag wat mense bietjie aan kan kou in die tussentyd. En dit is die vraag wat ek vir Paul ook gevra het toe ons hieroor gepraat het, en dit is, hoe stop mens dit? Ek bedoel, as jy kyk na wat ons hier beskryf, is 'n tipiese glibberige oppervlakte of 'n slippery slope, waar dit begin met die maklikste standbeeld om te regverdig, om te verwyder. Dan beweeg dit aan na iemand bietjie moeiliker is om te regverdig, en bietjie moeiliker om te regverdig, en so aan, tot al die standbeelde basically verwyder is. Maar dan moet jy die vraag vra, hoe stop mens hierdie slippery slope? Waar trek mens die lyn? Want ons kan duidelik sien dat ons ideologiese opponente, en ek praat nou van die ideologies besetenis, bly nie by hulle beginsels nie. Hulle het absoluut geen van hierdie beginsels wat ons hou in terme van respek vir jou opponent, of vir mense wat jy nie mee saamstem nie, of mense wat jy wie se idees jy dalk aanstootlik vind nie. Hulle wil hierdie soort mense vernietig. Hulle wil mense wat hulle nie mee saamstem nie vernietig. En dan probeer hulle ons gerusstel deur te sê, maar ag, julle moenie bekommer nie, ons sal by die slegte standbeelde ophou, ons al die slegte standbeelde verwyder het, en dan het ons net die goeies oor, en ons weet presies waar die lyn gaan wees, en julle moet maar net vertrou, dit gaan moenie bekommer nie. Maar ek het nou al lank genoeg in die Republiek van Suid-Afrika geleef, sedert 1994, om te weet dat daai soort beloftes is absoluut leeg, en daar is geen stop nie. As daai trein eers aan die gang kom, het hy nie brieke nie. En my vraag dan sal wees, hoe stop mens daai soort slippery slope? En die ding is, en dis wat ek vir Paul gesê het,
gaan jy op die ouend, is jy bereid om jou eie beginsels op te gee of bly jy by jou beginsels? Want om jou beginsels op te gee sal beteken dat ons ook nou standbeelde begin verwyder en presies dieselfde taktieke gebruik as ons opponente. Maar dan laat dit my dink aan die Bybelvers van Matteus 16 vers 26 van wat sal dit 'n man baat as hy die wêreld verkry maar in die proses sy siel verloor. En ek dink dit is een van die groot vrae wat ons vir onsself kan vra in die tussentyd en dan miskien as ons nou daai volledige gesprek het, kan ons bietjie dieper daarin gaan. Nou, gepraat van toe ek gesê het en verwys het na die Koeksuster monument by Oranje en dat niemand regtig enige gesê het oor of hy moet val of nie, bring dit ek dink ons mooi by ons tweede besprekingspunt vir vandag se onderwerp en dit is meneer Lesufi wat alweer sy neus in sake indruk waar hy nie veronderstel is. Ja, wat so Panyaza Lesufi het nou weer hierdie week, ons moet die Lesufi hoekie terugbring, het weer hierdie week op sosiale media gegaan met sy kruistog teen Orania wat hy probeer vernietig en sê maar dit moet verwyder word en daar's geen plek in Suid-Afrika vir so 'n dorpie nie. En Paul het 'n baie interessante artikel daaroor geskryf en ek dink ek sal sommer as Paul nou sy spreekbeurt kry kan hy bietjie dieper daarin gaan oor wat hy daar opgemerk het. Maar vir my is dit net my groot ding daar is ek dink Suid-Afrikaners wat 'n probleem het met Orania moet vir hulle self en wat nou op sosiale media gaan om allerhande absolute afskuwelike goed oor die dorpie te sê en hoe dit vernietig word en nie 'n bestaansreg het, jy moet vir hulle self vra. Hoekom gee 'n dorpie van 1500 mense in die middel van die woestyn vir hulle slapelose nagte? 'n Dorpie wat hulle nie eers as ek vir hulle 250 km radius van margin of error gaan gee, hulle nog steeds nie op 'n landskaart vir my kan wys waar dit is nie. Hoekom gee so 'n dorpie vir hulle slapelose nagte? Hoekom is so 'n dorpie so erg dat dit skuim by hulle mond uit wat uitkom as hulle daaroor praat? Ek dink dis 'n belangrike vraag wat baie van hierdie ouens vir hulle self moet vra en bietjie hard in die spieël gaan kyk, want ek dink daar's iets dieper daarin. Die probleem is definitief nie Orania nie, maar miskien is die probleem in die spieël. Ja, so ek dink dat my ervaring is dat die gemiddelde swart persoon in Suid-Afrika, en ek kan nie praat namens die gemiddelde swart persoon in Suid-Afrika kan nie, maar my gevoel wat ek kry op sosiale media is dat baie van hulle nie so sterk daaroor voel nie. As jy vir hulle sê, luister jy het sê skei op Zululand of kwa wat ook al, ek het Orania, jy bly nie noodwendig in Zululand nie, maar dis 'n plek waar jou kultuur vry kan wees. Dan vir meeste mense maak dit sin, hulle is rustig van en jy kan af met die gesprek. Nie almal nie natuurlik nie. Wat my dadelik laat onraad merk het en ek sal die artikel op Facebook ook deel, maar ek het dit al klaar op ander vorms van sosiale media gedeel, die artikel wat ek vandag vir Marula Media geskryf het, is meer 'n analise as wat dit 'n artikel is. Maar dis interessant wat my laat onraad merk het is op watter punte meneer Lesufi elke keer praat oor Orania of oor Soltek of oor Afrikaanse skole. Elke liewe keer jy kan gaan kyk, is dit as hy persoonlik of as sy departement droog gemaak het. Wanneer hy 'n probleem gehad met Soltek, toe sy departement 1,2 miljard rand te veel spandeer het. Wanneer hy begin stil bly, oomblik toe sy eie mense hom gesê het, luister jy's van die pad af. Nou ewe skielik kom die storie uit dat Intuit IT inligtingstegnologie maatskappy wat elke maand 150,000 rand borg vir Marokko Swallows, waarvan meneer Lesufi eienaar is, dat hulle 'n tender vir 30 miljoen rand gekry het. Nou ewe skielik, nou wil hy oor Orania praat. Gaan kyk 'n bietjie, hy die opmerkings oor Orania gemaak by Harry Gwala se graf tydens 'n kraanslegging. Nou sê hy in die noorde van KwaZulu-Natal besig om 'n kraans te lê en by iemand se graf wil hy oor Orania praat en dat almal in Suid-Afrika moet oral kan bly. Dis absoluut 'n nonsens in elk geval. Die hele punt van privaat eiendom is dat jy die reg het om, jy weet, sekere goed te omhei. En dis hoekom ek op hierdie stadium besig is om in die 17de eeu bronne te gaan indelf vir hierdie goeders. Maar ek meen as ek nou instap by Centurion Golf Club en ek sê vir hulle kerels, ek gaan net hier op die 18de green gehou vir my 'n shack bou. Ek wil. Dan gaan hulle vir my sê, jy is absurd, jy gaan tronk toe. Daar's privaat eiendomsregte. Net soveel as wat daar 'n sekere vereiste is om daar te bly. In daai geval is dit 'n belaglike hoeveelheid kapitaal of toegang tot goeie krediet. Net so is dit heeltemal volgens my okay dat 'n groep kan sê, luister, hier wil ons op kulturele regte sê dis wat nodig is om te bly. Verder is dit nie mag gebeur nie. Is daar geen toekoms vir enige van die 11 tale of kulture in Suid-Afrika nie. Ons gaan sekulêr en verwesters, of ons gaan Chinees word, of ons gaan Russies word, of wat ek al. My punt is, ons gaan die heersende kultuur moet aanneem, want gemeenskappe sal nie meer afhanklik kan wees. So dis 'n baie belangrike kwessie. Dat of jy daarmee saamstem of nie, en dit is belangrik dat ons hierdie punt maak.
Of jy daarmee saamstem of nie, en of jy self daar sal bly of nie, is twee verskillende kwessies. Jy weet, daar's baie mense wat sê, ek sal nie op Oranje kan bly nie, wat, en dis fyn, jy het die reg om 'n mening te hê. Martin van Staden, 'n vriend van Podlitiek, het presies hierdie mening guldig. Hy sê hy sal nie self al bly nie, maar hy respekteer die reg van hulle om dit te mag doen. En nie as gevolg van artikel 235 van die grondwet wat dit toelaat, maar as gevolg van die basiese beginsels wat agter artikel 235 lê. So ek is baie vurig oor hierdie kwessie van Lesufi gebruik Afrikaans en die Afrikaner om die aandag weg te trek van wanneer hy droog maak, en tweedens wat dit impliseer vir sy beskouing van mense se regte en groepsregte is gevaarlik en ons moet op hierdie punt stry. Dankie. Ek sê met jou saam, Paulus, ek dink Nee, maar jou 3 minute is nou verby. Ek kan vir ewig praat hieroor. Een van die punte, ek dink dit sluit weer aan by my vroeër punt oor die standbeelde en privaat grond en waar mense verontwaardig daar mag voel of nie. Ek voel daar's 'n soortgelyke situasie hier. Wie gee om wat mense doen op hulle privaat grond? Dis presies, dink ek, Martin van Staden se punt. Hierdie is mense wat besluit het, hulle wil in die Noord-Kaap gaan bly en hulle gaan hulle gemeenskap daar vestig en dis eintlik 'n vraag van vryheid. Of jy nou hou van hoe die mense hulle vryheid uitoefen of nie, dit gaan nie daaroor nie, dit gaan oor dat hulle die reg het om dit te doen. Maar wat gebeur is, daar's hierdie tipiese dubbelstandaard wat ons nie net in Suid-Afrika sien nie, maar dwars oor die wêreld. En ek het gesien dat ook een van Podlitiek se vriende en die aanbieder van die Goosenomics podcast, Rowan Goosen, het dit uitgewys waar hy het gereageer op Jimmy Ramakgopa, ek dink ek spreek sy van korrekheid, waar hy gesê het, nee, maar om te sê jy wil jou kultuur bewaar deur een van die gemeenskappe is maar eintlik net 'n kodewoord vir rasisme. Nou, in watter wêreld is dit waar? En eerstens, en dan in die tweede plek, hoekom geld dit net in een rigting? Hoekom is die Nguyama Trust, wat ook probeer kultuur bewaar, wat ook probeer 'n gemeenskap beskerm, en volgens hulle gebruike en gewoontes leef in 'n gemeenskap vestig, hoekom is dit heeltemal aanvaarbaar, maar is nie aanvaarbaar vir 'n groep Afrikaanse mense om dit te doen nie? Die hele punt is, mense behoort die vryheid te kan hê om te doen wat hulle wil. As jy wil gaan en jy wil 'n hele stad bou, as die feministiese beweging besluit dat hulle gaan en hulle gaan 'n gedeelte van Fourways gaan opkoop en hulle gaan net slegs 'n enkel geslag dorpie gaan stig, behoort hulle dit te kan doen, want dis hulle privaat grond en hulle besluit om dit te doen. En dis waar dit vir my gaan. Dis nie 'n vraag van rasisme of enigiets nie. Dit gaan eenvoudig oor die vryheid van die mens of 'n gemeenskap om te kan doen wat hulle wil doen. Nee, presies Daniel, en ek wou net hierso 'n aanhaling, jy het Flip Buys se boek uitgekry, maar ek kan hom nie direk vind nie, maar daai aanhaling wat ek heeltyd op sosiale media sit van Milan Kundera oor klein nasies. En ek het dit net in Engels hier op my skerm, ek wou dit nou graag in Afrikaans hierdie boek uitgekry het. Maar wat hy basies sê daarso is dat die arrogansie van die meerderheid en die wat in mag is om altyd te dink, maar hulle kan nie verstaan hoekom 'n klein nasie of 'n minderheid al hierdie regte wil hê of dat 'n minderheid sy kultuur wil beskerm. Dis mos van selfspreekend, ons almal se kulture gaan ons nog oor 100 jaar hierso wees. Hoekom praat julle oor sulke bog? En ek dink dis wat hierdie Jimmy ou gesê het op Twitter, waar hy gesê het om te sê ek wil my kultuur bewaar is eintlik maar net 'n kode vir rasisme. Absolute bog, man. Dis absolute arrogansie net van die meerderheidsdenke. Maar natuurlik, soos ek vir Jimmy gesê het, sê ek natuurlik Jimmy, jy sal nie verstaan nie, want jy is nie in die posisie van die Afrikaner nie. Jy sal nie verstaan nie, want die voortbestaan van jou kultuur is nie elke dag. Daar's nie 'n vraagteken oor die voortbestaan van jou kultuur elke dag nie. Die goed wat jy as van selfsprekend aanvaar elke dag, is goed wat minderhede elke dag moet veg voor. So dit is nie vir my vreemd dat jy dan glad nie kan verstaan hoekom 'n groep mense hulle eie lot in hulle eie hande in wil neem en hulle die voortbestaan van hulle kultuur vir hulle so belangrik is nie en dit sien as rassisties nie. Ek dink regtig dit is maar net soos ek sê, daai arrogansie wat na vore toe kom van diegene wat die leksheid het van hulle kultuur, sal hulle die voortbestaan van hulle kultuur as selfsprekend sien. Ek dink dis 'n ongelooflike leksheid. Ek is baie jaloers op daai soort kulture. Ek sal dit graag vir my eie kultuur wil hê. Maar die feit dat hulle nie dit kan verstaan nie en dan daai onkunde gebruik om my klein kultuur aan te val is vir my iets afskuwelik. Dit is regtig iets wat ek nie voor sal staan of sal duld nie. En as ek iemand sien wat so iets soos dit op sosiale media sien, sal ek vir hulle presies sê wat ek dink daaroor.
want dit is hulle gemak wat hulle dan gebruik as die maatstaf om te sê, maar ek het nie 'n reg dat ek moet veg dat my kultuur moet voortbestaan nie. En ek dink dit is iets wat mense moet verstaan, is die feit dat 'n meerderheid kultuur gaan die meerderheid van die tyd nie kan verstaan hoe dit is om 'n minderheid kultuur te wees nie, of 'n kultuur wat nie wat heeltyd bedreig word deur individue soos Panjaza Lesufi wat vir hulle sê maar hulle het nie 'n bestaansreg nie of hulle mag nie. Om te wil in 'n straat bly waar mense jou waardes deel en jou kultuur deel en jou taal praat en jou godsdienst deel, om vir daai mense te sê dit is iets boos, dink ek dit is net absoluut afskuwlik. Ek dink dit moet enigstens geduld word nie. Maar gepraat van goed wat lyk my nie nou geduld word nie, Daniel, jy wil ons bietjie praat van ontevredenheid daar by die taxi-industrie. Ja, dis 'n nuusgebeure wat redelik vars is op die oomblik en dit is ek wil nie eintlik noodwendig so erg fokus op die feit dat daar taksies is wat staak nie, want dis niks nuut nie. Dis iets wat ons gaan gewoon geraak het. Vir my gaan die meer interessante besprekingspunt oor die agtergrond oor die staking. So almal weet of mense behoort sekerlik te weet dat die taxi-verenigings is besig om op die oomblik te staak. Hulle is ontevrede met die regering se beplande hulle te bail-out. Hulle wil die taxi-bedryf help met monetêre ondersteuning en hulle het 1 miljard rand uit op sy gesit om verskillende taxi-eienaars te ondersteun in hierdie tyd. En die taxi-vereniging Santaco het gesê nee, maar hulle verwerp hierdie aanbod deur die regering, want hulle sê die R20,000 wat die regering per taxi wil gee is eenvoudig nie genoeg vir hulle nie, en dis verwerp hulle die geld. Nou, wat die interessante punt vir my hier is wie die US dink die taxies is hulle om net te sê, weet jy wat, nee regering, ons verwerp hierdie aanbod van julle, wat julle van ons gegee het, ons soek meer. In 'n tyd waar die hele Suid-Afrika ongelooflik swaar kry. Suid-Afrika het ekonomies alreeds gestagneer voor die COVID-pandemie. Nou sit ons in 'n pandemie en dit gaan nog slegter. Mense is besig om hulle werke te verloor, mense is besig om hulle salarisse gesny te kry. En dan in hierdie tyd kom die taxi-vereniging, hulle is bereid om te sê, nee, maar hulle behoort meer geld van die regering te kry. Dink ek is nie net absoluut belaglik en eerstens stupid van hulle nie, want hulle is veronderstel, vat die geld en hulle gee die geld en hulle bied dit aan. Maar ek dink dit is eintlik op 'n manier verskriklik wreed van hulle om te sê hulle gaan hierdie hulp aanvaar nie. In 'n tyd waar ons nou net gesien het die Hooggeregshof in Johannesburg het gesê dat die swart ekonomiese bemagtigingsmaatreëls wat van die COVID geld wat hulle nou vir klein en medium besighede gaan uitdeel is nou onderhewig aan BEE vereistes, dus sê of ja, wel dis aanvaarbaar, maar die taxi-vereniging sê terselfdertyd nee, hulle dink hulle verdien meer geld. Dit is regtig waansinnige tyd waarin ons lewe, dat hulle kan dink nee, dis reg, hulle kan R20,000 van die hand wys want hulle verdien eintlik meer in 'n tyd waar ander mense op die oomblik niks kry nie en waar mense ongelooflik swaar kry. My punt hierop is 'n bietjie uit 'n ander hoek uit. Ek stem 100% mee saam, Daniel, maar wat vir my skokkend was, is hoe afhanklik ons van die industrie is, en ek dink nie ons besef dit nie. Ek het op hierdie stadium enige getroue politiek luisteraars sal weet, ek sou in April trou, maar ek kon nie, en nou blyk my ouers in Johannesburg gaan ry, ek jy daar op Pretoria toe, dis ek my agtergrond elke week verander, want dit gaan nou waar ek baie stadium bly, maar goed, hopelik binnekort sit opgelos. Dit nie nou relevant nie. Die punt is dat gister toe werk ek in Centurion en ek ry terug Johannesburg toe en ek stop by Mall of Africa, want dis, jy weet, ek net my ietsie gekry het. En toe staan 'n hele winkelsentrum, ek praat van dit was 10:05. Daai winkelsentrum het stil gestaan. Hoekom? Want hulle sê, want die hoeveelheid taksies wat beskikbaar is beperk en hulle almal moet die 5 uur taxi gevat het. So jy sluit 'n winkel wat gewoonlik 7 uur sluit. Toe sê ek was by Woolies. Daai winkel sluit om 7:15 en dan maak hy 5:15 toe. Hoekom? Van die taxi-industrie staak. Dit is vir my 'n gevaarlike ding. Ten eerste, want onthou, hierdie taksies het histories, nie almal van hulle nie, maar baie van hulle het histories 'n probleem gehad met goed soos die goudtrein, met die busstelsel, so wat ook al, want dit ondermyn direk hulle besigheidsmodel. Ons weet dat die taxi-industrie gereeld met misdaad verbind word. Ons weet dat taxibase in Suid-Afrika in 'n sekere mate is in die geskiedenis al soos mafiabase opgetree het. Ek gaan nou nie oor hulle kontemporêre optrede my uitlaat nie. Ek weet nie genoeg daarvan af nie, maar histories weet ons daar was al geweld tussen taxigroepe. So daar's werklik waar hierdie kartel wat nie net die taxi-industrie nie, maar vervoer in Gauteng veral
absoluut oorheers. En dis 'n bitterlike gevaarlike plek om te wees as jou kernfunksie op net een plek vassteek. Ietsie wat baie nou in die nuus is eerste wêreldse westerse lande wat sê dat hulle produksieketings is te afhanklik van China en Taiwan en so aan, en hulle moet daai goeders terugbring binne hulle eie staat, want die hele gedagte van globalisme het ook so 'n bietjie misluk. Nou presies dit sien ek in terme van ons vervoersektor. Jy weet, busse is nie betroubaar nie, die treine is skaars en laat en min, die staatstreine, en almal is verskriklik afhanklik van die taxi-industrie. Daar's te veel mag hier gesentreer. Dis my analise hierop. Ek dink miskien moet ons 'n bietjie navorsing hieroor doen en dalk ietsie sinvol daaroor skryf. Maar dit kan regtig nie so aangaan nie. Ja, dit is eintlik maar my vat daarop. Daniel, miskien kan jy saamvat en terugbring wat jy eintlik wou sê voordat ek hierdie syspoor gevat het. Nee, ek dink dit is nodig nie. Ek dink ons het daarom in 'n tot op het saamgevat. Ek dink ons kan dalk nou aan die sterkant van die episode vinnig 'n paar positiewe punte ook uitlig van die afgelope week. Veral in die tyd dink ek is dit so nodig vir ons om daarom ietsie positief te sê. Van my kant af sal ek afskop. 'n Groot pluspunt vir my is dat sport het weer teruggekom. Dis nie noodwendig vir my so lekker so wat ek verwag het nie, want met die eerste wedstryd wat my sokkerspan in die Britse liga toe nou weer teruggekom het hulle 3-0 verloor teen Manchester City. Maar nou ja, dit daar gelaat. Ek is bly sport is weer terug. Is lekker om weer 'n bietjie rugby te kan kyk. En natuurlik daarmee saam is die Podlitiek beker, ons Fantasy Premier League, terug, en ons is bly en dankbaar vir al ons luisteraars wat daarbey aangesluit het en mag die beste man en of vrou en of nie-binêre persoon wen. Ja, ek het nogals destyds toe David Louise na Parys toe gegaan het, toe dink ek sien so hartseer daaroor nie. En toe kom hy terug Chelsea toe dink ek, okay. En toe gaan hy Arsenal toe, toe ga ek weer en ek sien so hartseer daaroor nie. En hy het definitief gewys watter waarde hy vir 'n span het. Hy het vir Chelsea baie mooi ondersteun in sy Arsenal try die afgelope week. Die van julle wat die wedstryd gekyk het sal verstaan. Maar goed, vir my is die blinkkant, ek moet eerlik wees, ek is 'n redelik emosionele mens. Ek kom nie altyd so voor nie, maar ek kan my traantjies lê partykeer 'n bietjie vlak. Maar vir cute goed, vir mense wat regtig vir hulle ouers die ekstra myl stap. En ek wil vir julle die storie vertel van 'n man met die naam, ek het dit nou net hier voor my gehad, Juan Manuel Ballestero. Nou, Juan Manuel Ballestero is 'n ou wat as gevolg van geen vlugte nie by sy ouers kon uitkom nie. Hy is middeljarig, hy is in die 40s. Hy kon nie by sy ouers uitkom vir Vadersdag nie, en sy ouers is al baie oud. En toe besluit hy, dan seil hy van Portugal af Argentinië toe, oor die Atlantiese Oseaan. En dis my ongelooflik dat iemand so iets sal doen vir sy ouers. Ek dink is 'n absolute teken van liefde, en dit wys dat selfs in die onseker tye, weet ons het swane gesien terugkom van Venesië af, maar ons het seilbote gesien terugkom na die Atlantiese Oseaan toe ook. So dit laat my 'n bietjie dink as jy vir jou pa wat vir jou, jy weet, sy hele lewe eintlik gegee het, maar net 'n sakkie biltong gegee het, wat ek in my geval gedoen het. Laat dit my 'n bietjie dink dat daar is beter maniere om 'n bietjie waardering te toon. En ek dink jy weet vir Juan Manuel Ballestero, en dis regtig nogals iets uitsonderlik. En dit is absoluut 'n teken van liefde, is mooi om te sien. Nou ja, en dan van my kant af. Dit ook enige keer, okay. Ja nee, myne is die blinkkant bo groot storie wat eintlik nou aan die ontwikkel is, en dit is dat AfriForum se privaat vervolgingseenheid gaan nou die Botswana regering help om 'n hoë profiel geldwasery en bedrogsaak. So wat hier gebeur het, net om dit vinnig miskien op te som, is dat die DOV van Botswana het reeds in September laas jaar versoek vir 'n wederwysige regshulp aan die Departement van Internasionale Verhoudinge en Samewerking. Maar toe die feit dat Durko toe egter oor 9 maande geen terugvoer aan die DOV gegee het nie, dat hy volgens Gerinial daarop dat die Suid-Afrikaanse regering onwillig was om die Botswana regering met op versoek te help, omdat sekere hoë profiel Suid-Afrikaners, onder andere sakevrou Bridget Motsepe-Radebe, deur die versoek geïmpliseer word in hierdie geldwasery saak. En Motsepe-Radebe is natuurlik president Cyril Ramaphosa se skoonsister en Jeff Radebe se vrou. So ons gaan nou moet sien wat hier uitkom, maar dit is net vir my 'n baie groot Patrice Motsepe se suster. Ja. En dit is ek dink een van die grootste regsveldtogte wat AfriForum nog gedoen het. So ons sal moet sien, hier gaan miskien 'n bietjie 'n kat onder die hoenders hier so ingegooi word. Ek dink dis baie opwindende nuus. Ja.
Kerels is vryheid van denke in die weste, is hierdie episode ook vereers verby. Ons nooi jou uit as luisteraar om self bietjie te ontnonsens. Sit die gesprek voort in die kommentaarafdeling. Ondersteun ons gerus op Patreon of Buy Me a Coffee. Julle kan gerus vir ons net 'n bietjie 'n bydraetjie maak. Dit gaan dit vir ons makliker maak om net 'n bietjie hoër standaard toerusting te kry en so aan. En politiek derentyd vir jou te bring. Ja, en los vir ons 'n resensie op watter ook al platform jy gebruik of lewer kommentaar. En ek self sien julle oor 2 weke, maar die res van ons sien julle dan volgende week. En ons sien uit na jou klagtes en gedagtes.